ek hoop in Bloedsomer raak die leser so lief vir haar soos wat ek vir haar lief gemaak het. En weer eens, dit verbreed my horison. So nou sit ek met hierdie, ek draai die spel nou 'n bietjie op sy kop. Ek is nou nie meer die wit skrywer wat nou binne in 'n ander teerige man se vel probeer klim nie. Ek vat so Petunia en ek gaan gooi haar smack bang in die middel van die Weskaap in 'n baie klein vakansiedorpie en sy het geen keuse as om daar te wees nie, want sy het groot opgeneek in Parys.